Is dag 6 van ons adventkalender. Het julle al julle geskenkies oopgemaak? Janiska! Hoe kan ek vir jou wys wat is in ons pakkie vandag? Maar natuurlik. Oeh, ek is so opgewonde, want hierdie is goeie nuus. Okay. Kom ons luister. Vandag praat ons oor liewe Jesus se bloed wat ons skoon was. Soos as ek gesondig het, was hy my skoon. Silwer skoon. Dis baie baie spesiaal. Ja. Is jy seker? Wel, ek is doodseker. Kan ek vir jou wys? Wys my asseblief. Okay, so vandag se pakkie het ons 'n kruisie. Dit beteken liewe Jesus het vir ons aan die kruis gesterf en dit is waar hy ons vergewe het van sondes. En sal julle kyk, die rooi, dit verteenwoordig sy bloed en sy bloed is wat ons skoon was. En daai swart, dit is die gaga sondes, maar as jy alles bymekaar sit, die kruis en die bloed van die Jesus, dan is ons silwer skoon. Jy gaan vir jouself 'n armband maak. So jy gaan nou mooi gaan sit en jou toutjie vat en jy gaan alles mooi deurryg. Jy onthou as 'n maatjie vir jou vra, "Haai, wat is daai?" Dan moet jy mooi onthou wat om vir hulle te sê, okay? Okay, maatjies, baie dankie dat julle vandag saam met ons hierdie lesie gedoen het. Maatjies, julle moet 'n lekker dag hê. Bye.